Goeiemôre gemeente. Baie welkom by hierdie virtuele oggenddiens wat ons op hierdie manier beleef. Ek weet nie watter dag dit is wanneer jy hierdie video kyk nie of na die klankbaan luister nie. Ek weet nie waar jy is nie. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie. Maar dit maak nie regtig saak nie. Al wat saak maak is dat ons saam is om ook op hierdie manier daaraan herinner te word dat die drie enige God die een is wat ons by mekaar bring en wat dit ook vir ons moontlik maak om op hierdie manier 'n erediens te kan hou. Mag hierdie geleentheid vir jou iets besonders wees en mag jy tog iets van die gemeenskap van die gelowiges op hierdie manier beleef. Baie welkom by vanoggend se erediens. So aan die begin van die erediens wil ek net so 'n paar kennisgewings beklemtoon. Ons het verlede week Sondag aand het ons met 'n aanddiens begin, hoofsaaklik maar vir die tieners om hulle bietjie daar te kry. En vanaand is daar weer 'n aanddiens. Die aanddiens begin 5:00 vanaand en die tieners wat wil kom of enige ander volwassene wat dalk wil kom, moet registreer. As jy nie geregistreer het nie, kontak asseblief vir Dominee Nadine om by vanaand se erediens te wees, 5:00 vanaand. Dan is daar so 'n paar geleenthede hierdie week wat ons mekaar op Zoom kan sien. Die eerste een is Dinsdag aand het ons 'n klein groep byeenkoms by hierdie geleentheid. Want hierdie week wat voorlê, sal dieselfde teks bespreek word as wat vanoggend in die erediens aan die beurt kom. So jy is baie welkom daarby in te skakel. Die Zoom kode vir al hierdie geleenthede is elke week presies dieselfde. Woensdagoggend 8:30 het ons weer 'n Bybelstudie ook oor vanoggend se teks. Donderdagoggend kom die arende by mekaar ook oor Zoom en jy kan sommer net deur die kode te gebruik by al hierdie geleenthede inskakel. Ons is ook baie dankbaar vir die mense wat so gereeld en so getrou hulle dankoffer gee en dit lyk vir my dit is omtrent almal wat in elk geval 'n dankoffer gee. So baie dankie vir julle dankoffers wat julle ook gee. In hierdie grendeltyd het ons van tyd tot tyd fondsinsamelingsgeleenthede gehad en hierdie maand gaan ons weer so fondsinsameling hou. Hierdie keer gaan dit 'n hamburger aand wees. Ons gaan die hamburgers voorberei en al die goed wat daarmee saamkom. Jy kry 'n hamburger en chips, maar jy kom na die kerk toe en daar kan jy jou eie hamburger bou en jy kan die goed opsit wat jy graag op 'n hamburger wil hê. Ons gaan die nadere besonderhede vir julle laat weet, maar hou dit so lank in gedagte. Dit gaan 'n hamburger aand wees, 'n Vrydag aand tussen 4:00 tot 6:00 kan jy jou goed by die kerk kom kry, maar hou dit in gedagte, die datum en al daardie goed gaan ons nog vir julle deurgee. Baie dankie in elk geval vir almal wat so op 'n besondere manier met ons saamwerk vir ons fondsinsamelings. Dit was regtig elke keer 'n baie groot sukses gewees. Kom ons begin hierdie erediens met 'n tyd van stil wees. Ons het in die klein groep het ons met 'n ritueel, as jy dit so kan noem, 'n roetine, 'n gebedsmanier het ons begin wat bekend staan as die daily examen. Die daily examen is 'n manier om bewus te raak daarvan dat God altyd in ons lewe teenwoordig is. Soms is ons nie bewus daarvan nie, maar God is wel daar teenwoordig. Wil jy nie jou oë dalk toe maak, as dit vir jou gemaklik is, dalk net ontspan en net so 'n paar keer diep asemhaal, dan neem ek jou deur die stappe van die daily examen. Haal vir 'n paar keer diep asem. Kom ons sê nou maar vir 3 sekondes in en dan blaas jy vir 6 sekondes uit. Ek gaan die eerste een saam met jou doen, vir jou tel en dan gaan ek vir jou kans gee om 2 sulke asemhalingsgeleenthede sommer net so op jou eie te doen. Trek jou asem in. 1001
1002, 1003. Dan blaas jy jou asem uit, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006. Doen dit 2 keer, so op jou eie, in stilte. Terwijl jy steeds stadig asemhaal, raak bewust daarvan dat jy in die teenwoordigheid van die 3-enige God is. Ons betree nou die deel van dankbaarheid. Dink terug aan die laaste dag wat voorbij is. Waarvoor is ek besonder dankbaar in die dag wat voorbij is? Dalk die geskenk van nog een dag. Dalk die liefde en die ondersteuning wat ek van ander ontvang het. Dalk die waagmoed wat in my leven naar voren gekom het. Dalk iets wat vandag gebeur het. Sê vir God, dankie. Die volgende deel van die gebed is die gedeelte van petisie of vra of versoek. Dink bietjie aan hieraan en dan vra jy die vermoë om God raak te sien in jou dagelikse lewe. Vra dat God jou sal help dat jy jouself sien soos God jou sien. Denk bietjie aan die laaste 24 uur wat jy in die teenwoordigheid van God geleef het, wat jy saam met God geleef het. Waar het jy ware vreugde beleef? Praat met God daaroor. Waaroor was en is ek bekommerd? Wat in die laaste 24 uur het regtig baie van my gevra, wat het my uitgedaag. Waar en wanneer het ek gehuiwer, was ek onseker. As ek nou terugkyk op al hierdie goed, al hierdie dinge wat gebeur het, al hierdie dinge wat ek beleef het, hoe was God teenwoordig in dit alles? Hoe reageer ek nou in die lig van al hierdie dinge waaroor ek nagedink het? En oor die God aan wie ek die lewe te danke het. As ek nou denk aan dit wat vir my voorlê, waaraan denk ek? Wat wil ek vir God sê daaroor? Met watter gesindheid
wil ik van hier af voortgaan. Ons prijs Heer, aanbidding. Ons prijs Heer, aanbidding. Ons prijs Heer, aanbidding. Gesalfde en heers. Ons prijs Sien aanbidding, ons prijs Sien aanbidding, ons prijs Sien aanbidding, gesalfde en heer. Want die teks vir vandag is Matteus 18 vers 21 tot 35. Maar ek het toch gedink is belangrijk dat ons vanaf vers 15 lees om vir ons die groter prentjie te gee van die tekst. So ek lees Matteus 18 vanaf vers 15. As jou broer verkeerd opgetreed teen jou, gaan wys hom tereg waar jylle een kant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word, deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dit verseker ek julle. Wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Verder verseker ek julle, as twee van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry, want waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by julle. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my gedoen het? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met die koning wat besluit het om saam met sy ambtenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een ambtenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie. En daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my tog uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daar die man buiten kom, het hy een van sy mede-ambtenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het.
Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy mede-ambtenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my toch uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie, en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-ambtenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld, en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-ambtenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Tot sover ons tekstgedeelte. Mag die woord van die Here in jou lewe wees, so saad wat gesaai word, en dan opkom en veelvuldig vrug dra. Dat moet ons vandag begin met hierdie vraag van hoekom gebruik Jesus gelykenisse. Daar is in al vier die evangelies is daar verskillende gelykenisse. Daar is ook natuurlijk gelykenisse op ander plekke in die Bybel, maar vooral dan in die evangelies. Jesus het die gelykenisse gebruik om te leer. En nou so mens vraag maar, hoekom? Kom ek noem net so paar redes. As gevolg van die krag van 'n storie, gebruik Jesus gelykenisse om mense en dan ook ons as lesers se aandag te kry. Maar jy ontdek eintlik ook iets meer in gelykenisse. En dit is dat Jesus gelykenisse vertel met die doel om ons te verras met God se genade. Hoe groot en hoe besonders en hoe allesomvattend God se genade eintlik is. En dan dink ek ook word gelykenisse vertel met die doel dat die hoorder of die leser dan die nuwe lewe wat deur God se genade moontlik gemaak word te omhels en te omarm. Daarom vertel Jesus gelykenisse. Sommige net so drie redes. Wanneer ons dan oor gelykenisse dink, dink ek ook dis belangrik dat ons in gedagte hou dat geen gelykenis vertel die volle verhaal van die evangelie nie. Geen gelykenis is 'n volledige bekendmaak of openbaring van God en van wie God is nie. Ek dink is belangrik dat ons dit verstaan. Elke gelykenis moet elke keer in die lig van die totale evangelie gelees word. Nou, die ander punt wat ons moet onthou van gelykenisse, veral dalk in hierdie een, is dat daar in gelykenisse dikwels gebruik gemaak word van die tegniek van hyperbool of oordrywing. Kom ek noem 'n paar voorbeelde. In 'n ander gelykenis sê Jesus, hoekom sal jy die splinter in jou vriend se oog raak sien as daar 'n balk in jou eie oog is? Kan jy jou indink hoe lyk dit as daar 'n balk in iemand se oog is? Dis 'n totale oordrywing. Nog 'n oordrywing is die hele gedagte van 'n kameel wat deur die naald se oog moet gaan. Dis onmoontlik. Kan jy jou voorstel hoe dit lyk? So oordrywing is 'n tegniek wat gebruik word om ons aandag te kry, sodat ons raak sal sien wat hier gesê word. Die funksie van die oordrywing of die hyperbool is dan dat ek eintlik in my kop vir my 'n prentjie teken van wat hier gesê word, wat maak dat ek dit beter en langer onthou. In hierdie gelykenis wat ons vanoggend lees, is dit eintlik nie anders, veel anders nie. Wanneer die eerste ambtenaar se skuld beskryf word, dan sê die Bybel dis miljoene rande. In die oorspronklike taal wil dit eintlik sê dat die skuld so baie is dat
dit nooit betaal sal kan word nie. Die al die inkomste van verskillende leeftye sal nie genoeg wees om hierdie skuld te betaal nie. Dit is hoeveel geld hierdie ambtenaar die koning skuld. Die prentjie wat die gelykenis by ons wil teken is, dis onbetaalbaar baie skuld. Dis die prentjie wat ons in ons agterkop moet hê wanneer ons dan nou hierdie gelykenis lees en daaroor dink. Jesus vertel die gelykenis in antwoord op Petrus se vraag. Want hy sê, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teenoor my gedoen het? Dis die vraag waarmee Petrus worstel en hierdie vraag maak dat Jesus hierdie gelykenis vertel. Nou, as ons dit wil verstaan, is dit nogal belangrik dat ons sien wat voor vers 21 staan. En dit is hoekom ek die gedeelte vanaf vers 15 ook gelees het. In die gedeelte vanaf vers 15 sê Jesus, maar as iemand iets verkeerd teenoor jou doen, dan is hier 'n bepaalde manier hoe jy dit moet hanteer. Gaan praat eers met hom alleen. As dit nie help nie, vat een of twee mense met jou saam, so daar getuies kan wees van die gesprek. As dit nie help nie, dan sê jy dit vir die gemeente. En as dit nog steeds nie help nie, dan behandel jy hierdie persoon soos 'n heiden en 'n tollenaar. Onthou nou vers 15, as jou broer iets verkeerd teen jou doen. En dan kom die vraag in vers 21, van, as my broer iets verkeerd teenoor my doen, hoeveel keer moet ek vergewe? Selfs 7 keer? Met ander woorde, Petrus verstaan dat hier 'n stuk vergifnis kan gebeur. As jy nou na hierdie broer toe gaan, of alleen, of saam met 2 of 3, of voor die gemeente, en hierdie broer, hierdie persoon, kom tot inkeer, en hierdie persoon verander, en hierdie persoon besef wat die persoon verkeerd gedoen het, en hy kom dan en hy sê, ek besef ek was verkeerd, vergewe my asseblief, dan sê Petrus maar, hoeveel keer? 7 keer? En Jesus se antwoord is, probeer eerder 70 maal 7 keer. En dan is die bedoeling nie dat ons nou hier sommetjies moet maak met hoeveel is 70 maal 7 nie. Nee, die gelykenis wil vir ons sê dat ons bietjie anders hierna moet kyk en hierna behoort te kyk. Nou sou ons geweldig baie tyd kan gee om te sê maar wie is die koning in hierdie verhaal en wie is die ambtenaar wat die miljoene rande skuld en wie is die mede-ambtenaar wat 'n paar rand skuld en ons sou baie lang tyd hieraan kan spandeer. Maar ek dink nie ons moet daar gaan nie. Ek dink die tema van die gelykenis, as ons dan vir die gelykenis 'n tema wil gee, is waarskynlik vergifnis. So, laat my toe om 'n paar opmerkings oor vergifnis te maak. En die eerste ding wat ek sal wil sê is, vergifnis is wie ons is. Wanneer ons nou sê dat vergifnis is wie ons is, dan sê ons eintlik maar, dis ons identiteit. Om vergewe te wees, is my en jou nuwe identiteit. Ek is deur God vergewe. En ek word deur God vergewe. En die doel van hierdie gelykenis, sou mens sê, maar omhels hierdie nuwe identiteit. Omhels hierdie identiteit dat God my onmeetbare, my onbetaalbaar baie skuld afgeskryf het. Omhels dit, aanvaar dit. Dis jou identiteit. Maar as ek sê dis my identiteit, dan gaan dit ook verder. Dit beteken dan ook dat ek vergewe soos ek vergewe is. En dan lyk dit partykeer vir my raak hierdie gelykenis so eg menslik.
In die sin dat hierdie ambtenaar wat nou hierdie onbetaalbaar baie skuld by die koning gehad het, en wie se onbetaalbare skuld deur die koning afgeskryf is, dat hierdie ambtenaar dan nou nie ander mense behandel soos God hom behandel het nie. Hy stap uit en hy kry 'n mede-ambtenaar, iemand soos hy, en hierdie mede-ambtenaar skuld hom 'n paar rand. En nou gaan hierdie vrygespreekte man, en hy sê, betaal hierdie paar rand. En die mede-ambtenaar gebruik precies dieselfde woorde teenoor sy mede-ambtenaar, as het hierdie ambtenaar nou net in die teenwoordigheid van die koning gebruik het. Hy sê, asseblief, ek sal dit alles terugbetaal. Maar nee, hierdie mede-ambtenaar laat hom in die tronk gooi, totdat hy alles betaal het. Dis die menslike kant. En ek hoop jy hoor nou iets van hoe Jesus besig is om met Petrus se vraag te werk. Die vraag oor, Here, hoeveel keer moet ek vergewe? 7 keer? Dan kom ons by die reaksie van die koning. En wanneer die koning hoor wat hierdie ambtenaar gedoen het, wie se skuld hy nou net alles afgeskryf het, dan word die koning woedend. En hy laat hom in die tronk gooi en hy laat hom martel tot al sy geld betaal is. En op hierdie punt begin mens besef, maar die koning kan eintlik nie God wees nie, omdat jy nie hierdie optrede met God sou versoen nie. So daarom moet ons nie te ver daar gaan nie, en daarom moet ons nie dink dat een gelykenis altyd die volledige karakter van God of die volledige evangelie bevat nie. Die boodskap begin egter deurkom, né? En die boodskap is, as ek hierdie identiteit van vergewe omhels het, en as ek aanvaar het dat ek vergewe is en dat ek vergewe word, dan moet ek hierdie vergifnis uitleef teenoor ander. Nou, vergifnis is nie maklik nie. Veral nie as ons daardie dinge moet vergewe wat deel van ons lewensverhaal geword het, wat deel van ons identiteit geword het, daardie dinge wat eintlik wat my gevorm het, wat my gemaak het, wie en wat ek is, dan is vergifnis dikwels nie maklik nie. Want mense se optrede teenoor ons word ook deel van ons DNA, word ook deel van ons menswees, word iets wat ons dageliks met ons saamdra, wat littekens veroorsaak, wat eintlik by ons bly. En dis so die punt van Petrus se vraag amper, Here, gee vir my 'n punt waar ek kan sê, nou het ek nie meer nodig om te vergewe nie. En dit is amper asof die gelykenis by ons die verwagting wil skep dat dit maak eintlik voorsiening daarvoor dat jy dieselfde persoon weer en weer en weer sal moet vergewe. Iemand het by geleentheid gesê dat die een woord in die Bybel wat vir hom die mees skrikwekkende is die woordjie soos. Soos dit ook, soos ons die woord kry in Matteus 6 vers 21, in die gebed wat Jesus vir sy disippels geleer het, toe Jesus vir hulle sê, so moet julle bid, vergewe ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree, soos. Daardie woordjie is 'n skrikwekkende woord. Ek dink egter dat die gelykenis en dan ook die ons Vader gebed, soos dit daar staan, is bedoel om vir ons te sê, so leef ons as die familie van God. As die familie van God leef ons as mense
wat ons identiteit as vergeefde mense omhels het. En dan omdat ons vergewe is, kan ons ook vergewe. Kan ek hierdie identiteit van die familie van God dalk met nog een beeld probeer verduidelik. As jy in een swembad of in een pool of in die see induik, dan as jy opstaan, is jy sopnat. Daar is nie een deeltjie van jou lichaam wat nie nat is nie. En dan is dit so, as jy met enige iemand in aanraking kom, dan word daar die persoon ook nat. Vergifnis is om in die pool, die see van Godse genade in te duik en nat te word van Godse genade. En dan wanneer ek met ander mense in aanraking kom, dan word hulle ook nat. Vergifnis is nie iets wat ek doen nie. Vergifnis is iets wat uit my vloei, omdat Godse oorvloedige genade my lewe gevul het. Vergifnis is nie 'n stukkie goeie werk wat ek doen sodat God my kan vergewe nie. Vergifnis is wat gebeur omdat ek vergewe is. So omhels hierdie nuwe identiteit, duik in die see van Godse genade in en wees wie jy reeds in Christus is, 'n nuwe skepping, 'n vergewe mens. Met ander woorde, as jy nou die antwoord op die vraag soek, Here, hoeveel keer? Wel, totdat jy niks meer genade of niks meer vergifnis oor het nie. Maar wanneer is dit opgebruik? Wel, dis opgebruik wanneer jy Godse genade en Godse vergifnis opgebruik het. En is dit nie waar dat ons eintlik maar elke dag enkel en alleen vanuit Godse genade en Godse vergifnis en Godse liefde leef? Is dit nie waar nie? Daarom het ons nooit Godse genade opgebruik nie. Kan ek nog een keer teruggaan na daardie gedeelte in Matteus 18 vers 15 tot 20, wat sê dat daar kom 'n punt wat jy iemand as 'n heiden en 'n tollenaar moet behandel. En dit lyk nou vir my as ek die twee gedeeltes saam lees, die gedeelte vanaf vers 15 tot 35, dan lyk het vir my, die gelykenis wil eintlik vir ons sê, wie in die familie van God, waar mense se nuwe identiteit sê, ek is vergewe, kom ons eintlik nie op daai punt nie. Ons kom nie op die punt wat ons sê, ons kan nie meer vergewe nie. Ons kom eerder op die punt wat ons altyd weer mekaar omhels, drup nat van Godse genade, en dat ons Godse genade uitleef teenoor mekaar. Ons word uitgedaag om met die familie van God die pad van onuitputtelike genade, eindelose vergifnis te stap, omdat dit die pad is wat God met ons stap. Vergewe, dit is wie ons is. Amen. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie dat U deur U wonderlike genade ook die lewe vir ons nuut gemaak het. Dankie dat U vir ons ook 'n nuwe identiteit gee en dat deel van daardie nuwe identiteit is dat ek kan sê ek is vergewe en ek word vergewe. En ons is so bewus daarvan, Here, dat ons ook maar soos Petrus soms 'n agterdeur soek, 'n plek of 'n punt soek waar ons kan sê asseblief net vir my, ek hoef nie meer te vergewe nie.
Ons bid dat U vir ons sal help om as die familie van God so te leef, dat U genade vir ons elke dag nuut sal word, maar ook dat U genade deur ons elke dag nuut sal wees. Ons vra dit in die naam van die een wat U hart vir ons geleef het, Jesus Christus. Amen.